Ek kom uit 'n lewe uit wat swaar is, soos mense van my nou sien, dink hulle was maklik. Wat van in die marras toe my ma vir ons had skarrel, my pa gras gesny het en gekom het in die aand om iets op die tafel te sit en my ma vir ons roep om oor die kos te bid. Vir die Here altyd gevra om ons deur te druk, maar daai tyd was ons klein, toe verstaan ons niks. In die oggend was dit pap en vet, my gebed aan die Here was dat hy ons bless. Dan wil mense altyd sê ze hou jou eg, maar hulle ken nie jou verlede nie, so wat worry ek? So jy weet nie hoe ek voel nie, man. Op die skool was ek ook aan geboelie, man. Ek was gespot van ek het ompa sokkies aan. Dankie vir die Here vir jou blessings, man. Ja. Sy kan my sê wat sy wil, sy kan my maak wat sy wil. So ja, verstaan my, ek het ook swaar kry. Sy kan my sê wat sy wil, sy kan my maak wat sy wil. So ja, verstaan my, ek het ook swaar kry. So weet jy wat swaar kry is, as jou ma en jou pa uit die huis uit split. Jou suster raak swanger en jou broer intik. Ja, liewe druk jou af en sy is onskuldig. Is waar. My broer moes die skool verlaat, my suster gaan die baie dinge op haar laaste jaar. Sy moet dat druk om matriek klaar te maak, maar God se genade, dit was daar vir haar. Hoor hierso. So laat ek maar kom by myself. Ja pa, ek is nie kwaad, ja, liewe gaan aan. Ja, dis my gevoelens dat ek nou hier laat gaan. Ek is 'n pa van my kinders en ek staan soos 'n man. Altyd. Ek ken van is die krag, ek slaan. Ja, botter op die brood en ons gaan slaap vanaand. Ja, suiker op die brood om jou vol te maak, maar God se genade was 'n blessing, man. Size. Sy kan my sê wat sy wil.